out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your keep my eyes upon the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hands will be my guide. My feet may fail and fear surrounds me. You never fail and you won't start now. So I will call upon your name. Above the waves, when oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Spirit, without borders, let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me when my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. You make me brave. You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the love that made a way. Goeienaand, man, uit hier is like great om sommer net weer saam julle te kuier. Ek het hierdie slegte gewoonte van om deur die nag te eet. Nou ek eet reg deur die nag. Ek word gewoonlik so tussen 12 uur en 1 uur se kant wakker en dan gryp ek na die yskas en ek ruk die yskas oop en ek begin eerstens om te kyk of ek chocolates het. En as ek nie chocolates het nie, dan kyk ek dalk vir iets anders wat lekker is en dan gooi ek koeldrank in en ek geniet myself net so baie. Dis 'n slegte gewoonte wat ek het. Maar ek wil vandag met jou chat oor gewoontes. Dalk weet jy nie waarvan ek praat nie, kom ek noem 'n paar voorbeelde. Een van hulle is in hierdie lockdown tyd en ons is daarom op lockdown 4, wat daarom so bietjie makliker maak, laat ons bietjie kan uitgaan, maar dalk in lockdown tyd het jy dalk gesit en jy het die heel tyd gesnack voor die TV. Net soos wat ek in die kombuis in die nag snack. Het jy gesnack voor die TV en jy sit daar en jy sê, dis ek, yes. Jou maag is soos 'n bodemlose put, wat jy net die hele tyd wil eet en eet en eet, en jy word nie vol nie, want jy is obviously 'n tiener. Een van die slegte gewoontes, nog een is dalk lê die hele dag op die bank, en jy kyk TV, en jou ma is besig om te stofsuig om jou, en sy met jou bene oplig en jou voete oplig, om onder jou te kan skoonmaak.
Dis dalk 'n slegte gewoonte. Nog een, dalk spend jy dalk te veel. Dalk het jy jou ma se kredietkaart in die hande gekry en jy spend dalk te veel. Of jy eet dalk te veel KFC of McDonald's. En hierdie tyd is dit spesiaal moeilik vir jou, want jy kan nie eintlik McDonald's of KFC eet nie. Dis nog 'n slegte gewoonte. Dalk drink jy te veel. Dalk rook jy te veel. En jy begin by jou vriende. Dis slegte gewoontes. Nou ek wil vandag vir jou 4 nare waarhede gee oor gewoontes. Wat jy kan huis toe vat, daar waar jy sit, en wat jy kan toepas in jou eie lewe. En die eerste nare waarheid oor gewoontes wat ek vandag vir jou wil gee, is dis baie moeilik om gewoontes te verander as om te begin. Dis baie maklik om 'n gewoonte te begin, maar om dit te verander is die moeilike ding. Sien, navorsing wys vir ons binne 66 dae word 'n gewoonte gevorm. 'n Gewoonte word geshape binne 66 dae en die scary ding van dit alles is, dan is dit geshape en is super moeilik om dit te verander. En jy probeer hard elke dag dalk om iets te verander. Dalk het jy in die verlede hard probeer en jy dalk net opgegee along the line en gesê, ek kry dit nie reg nie. Want na 66 dae is daai geshape en is super moeilik om dit te verander. Hoor wat sê iemand? A bad habit never disappears miraculously. It's an undo it yourself project. En wat jy vanaand moet weet, is jy gaan die undo knoppie moet druk. Jy weet daai undo knoppie op jou rekenaar? Daai undo knoppie het my al baie gehelp. Vir wanneer ek iets verkeerd gedoen het, het ek dadelik gegryp, my muis gevat en ek het dadelik na die undo knoppie toe gegaan. En die undo knoppie het my soveel keer al gered in die verlede. Nou, ek wil vandag vir jou sê, God is daardie undo knoppie. Jy kan enige tyd na God gryp en God gaan vir jou help in jou lewe. Hy kan stuff undo in jou lewe wat jy dalk verkeerd gedoen het. Dalk het jy ja gesê vir 'n paar goed. En jy sit vanaand en jy sê ek is net vas in hierdie gewoontes wat ek het. Jakobus 1 skryf Jakobus daar en hy sê en gaan lees dit. Hy skryf daar, wanneer jy nie weet wat om te doen nie, vra vir God en God sal vir jou help en God sal vir jou uitweg gee. So dis die eerste nare waarheid oor gewoontes. Gewoontes is baie moeiliker om te eindig as om te begin. Die tweede een is, gewoontes is harde werk. Goeie gewoontes gebeur nie net nie. Jy moet kies om te werk aan die gewoontes wat jy in jou lewe wil hê. En 'n goeie manier om dit te doen, is om sommer in God se woord in te gaan, dit in jou hart in te kry en vers te kry wat jy wil memoriseer en wat jy wil gebruik om jou te help met goeie gewoontes. Enig iets wat jy kan vind in God se woord. Plak dit in jou spieël op, plak dit by jou rekenaar op, plak dit daar waar jy sit en huiswerk doen, waar ook al jy gaan, sit dit op jou wallpaper van jou foon, want ons unlock ons fone baie keer, 'n dag. Elke keer wat jy hom unlock, lees jy dit en jy sien, yes, hierdie is 'n gewoonte, hierdie is 'n ding wat ek in my lewe gaan moet in plek kry. Kry God se woord in jou hart in. Jy moet vandag weet, dat goeie gewoontes gaan nie net aan jou deur kom klop en sê, yes, hier is ek, dis hoe dit is nie. Dit gebeur nie net nie. Is harde werk. Derde, nare waarheid oor gewoontes, is gewoontes bepaal jou eindbestemming. Gewoontes bepaal jou destination. Dit waarna jy gaan. Bepaal jou eindbestemming. Het gaan nie net in jou skoot val soos ek nou gesê het nie. Jou eindbestemming word elke dag adjust deur die gewoontes wat jy in jou lewe het. Elke keer wat jy ja sê vir iets, adjust jy 'n bietjie en dit kan jou of nader aan jou eindbestemming vat of dit vat jou verder weg van jou eindbestemming af. Die keuse is joune. Iemand het gesê, habit is a cable. We weave a thread every day and at last we cannot break it. Dis wat iemand geskryf het. En dis my so waar. Elke dag word jou eindbestemming adjust. En het kan goed of sleg wees. Ek bid dat dit goed sal wees. So wat jy insit, is wat jy uitkry. Vierde, ware narigheid wat ek vandag vir jou wil gee, is gewoontes kan jou help jou drome bereik. As jy die droom in jou hart het om 'n musikant te wees, begin oefen. As jy die droom in jou hart het om 'n skrywer te wees, begin elke dag 'n stukkie te skryf. En begin om daardie gewoontes in jou lewe in plek te kry. Wat ook al jy nou oor droom, moet jy nou al begin doen.
want het gaan nie net na jou toe kom nie. Dit maak saak. En het kan jou of na jou droom toe vat, of het kan jou weg van jou droom af vat. Psalm 19 vers 3 in die Passion Translation, ons is terug in die translation, wat ons die hele tyd oor praat. There are some people who ruin their own lives, and then blame it all on God. There are some people who ruin their own lives, and then blame it all on God. En as ek hierdie vers lees, dan is het van toepassing op my eie leven ook baie keer. Baie keer die slegte keuses wat ek maak, slegte gewoontes wat ek in my hart het, en in my leven toegelaat het, blameer ek baie keer vir God en sê, ja, maar hoe kon iemand nie gehelp het nie? Maar God sê, jy gaan met doelbewus kies om goeie gewoontes in jou leven te hê. So ek sluit af, kies vandag om goeie gewoontes in jou leven te hê. As jy nie weet waarom te begin nie, begin altyd by Godse woord. Gaan in Godse woord in en gaan lees en hou by hierdie wat hy sê. Gehoorsaam dit en jy gaan die regte gewoontes in jou leven het. So vier ware narede oor gewoontes. Kom ons doen die regte ding en ons kies reg en ons kies die regte gewoontes. Baie dankie dat jy deel was van hierdie uitsending. Ons glo dat dit vir jou tot seën was. Om die bedieninge soos hierdie moontlik te maak, as ook al die ander bedieninge waarmee Agape deurlopend besig is, maak ons staat op finansiële bydraes van mense soos jy. Op die skerm is ons bankbesonderhede as jy EFT, as ook die barcode vir SnapScan, as jou foon daarvoor opgestel is. Baie dankie dat jy met ons partner om die Koninkryk van God in Rustenburg en veel, veel verder uit te bou. Ons waardeer jou ondersteuning. Dankie.